Ek's jammer. Goeiemôre en baie welkom by Taberna Dui se aanlyn diens. Dis 'n fantastiese dag op die kerkkalender. Dit waaroor alles gaan, dit is Goeie Vrydag. En ek wil graag met jou praat oor selfies by die kruis. Fotos was nog altyd 'n belangrike ding wat 'n belangrike rol in mense se lewens gespeel het. Dit herinner ons aan die een kant aan goeie tye en goeie memories soos wat ons sou sê. Aan die ander kant in my geval is dit partykeer skrikwekkend om na ou fotos te kyk want ek sien hoe groot en hoe grys ek geword het. Maar iewers is ons behep met fotos. Dink vir 'n oomblik aan iets soos groepfotos. Die oomblik as jy 'n groepfoto sien, waarna soek jy eerste? Jou eie gesig. En jy wil kyk hoe het jou hare gelyk en hoe het jou klere gelyk. Maar in die moderne samelewing is dit amper asof die oudtydse fotoalbums en die kiekies of die portrette teen die mure plek gemaak het vir sosiale mense. Ek sê weer, mense is skynbaar behept met fotos, veral selffotos om myself af te neem en dit dan op Facebook of Instagram te plaas sodat mense my nuwe uitrusting kan sien of dat mense my nuwe haarstyl kan sien of dat mense kan sien waar ek was. Nou na hierdie lang inleiding wil ek jou vanoggend vra om so 'n bietjie jou verbeelding te gebruik. Verbeel jouself, jy was bietjie meer as 2000 jaar terug op daardie eerste Goeie Vrydag self in Jerusalem. Dink vir 'n oomblik die fotos wat jy sou neem of die fotos wat ander sou neem en dit dan op sosiale media plaas. En ek wil jou vra om so 'n bietjie te kyk wat is die memories wat jy beleef van daardie dag naby die kruis? En wat is die selfies wat jy geneem het en waar vind jy jouself in hierdie prentjie? Ek wil spreekwoordelik vir jou 3 fotos wys van daardie dag by die kruis. En net soos jy nou met 'n troue waarby jy was, 'n troufoto sal doen, wil ek hê jy moet jouself gou soek binne in die fotos. Die eerste selfie wat ek vir jou wys is van iemand wat na die kruis geforseer word. Kom ek lees dit, Matteus 27, 32. En toe hulle uitgaan, kry hulle 'n man van Sirene met die naam van Simon. Hulle dwing hom toe om sy kruis te dra. En hulle het gekom op 'n plek wat Golgotha genoem word. Dit beteken plek van die hoofskedel. En nadat hulle hom gekruisig het, het hulle sy klere verdeel deur die lot te werp en bokant sy hoof het hulle sy beskuldiging in skrif opgestel: dit is Jesus, die koning van die Jode. Nou hierdie man met die naam van Simon, hy beleef al hierdie goed. Hy beleef al hierdie geweld en wreedheid en die harwar van hierdie verskriklike Vrydag. Simon was volgens oorlewering in die Bybel was hy 'n baie godsdienstige mens gewees. Simon terloops was 'n baie algemene Joodse naam in hulle tyd gewees. Maar hy het ook hierdie verwagting gehad, saam met die res van die Jode, dat 'n Messias sou kom. Dalk sien jy met die eerste kyk na hierdie foto van Simon met 'n kruis op sy rug, sien jy jouself nie raak in die foto nie. Maar ek wil hê, jy moet net so 'n bietjie mooier na die foto kyk. En kyk of jy jouself nie tog raak sien binne in die foto nie. Dalk is jy iemand wat as 'n kind geforseer is om kerk toe te gaan. Dalk was dit die druk van jou ouers. Dalk was dit die druk van tradisie wat gesê het, it's the right thing to do. Nou van hierdie 3 fotos wat ek jou vandag wil wys, was godsdienstige Simon dalk die een wat die naaste aan die kruis gekom het. Ek sê weer, hy het met die balk van die kruis op sy rug geloop. So hy was met die kruis op sy skof gewees. Hy was van aangesig tot aangesig met Jesus gewees. Maar die feit dat ons
nie weer van hom lees in die hele Nuwe Testament nie. En ek weet dis 'n afleiding en aanname wat ek maak, maar ek lyk vir my asof daar niks in sy lewe gebeur het nie. Asof hy dalk nooit hierdie story gaan vertel het nie. Dalk omdat hy skaam is, dalk omdat hy kwaad is oor hulle hom geforseer het om by die kruis te wees. Hier is die punt wat ek maak. Jy kan forceer word om naby aan Jesus te kom en toch baie ver van hom af wees. En in hierdie Goeie Vrydag, wonder ek, as jy jou foto sien of jou beeld sien binnen in hierdie foto, of jy nie net wil besin oor, ja, jy is geforceer na Jesus toe, maar is jy naby aan hom? Of is jy dalk baie ver van hom af? Hier is die tweede foto, een selfie van dwaase mense naby die kruis, Matteus 27:38. Toe word daar saam met hom twee rowers gekruisig, daar is die eerste mense, vers 39, die verbygangers het hom gesmaad, terwyl hulle hulle hoofde skud en sê, u wat die tempel afbreek en in 3 dae opbou, red u self, as u die seun van God is, kom af van die kruis, hier is nog 'n klomp dwaase, kom ons gaan verder, en so het hulle ook die owerpriesters en die skrifgeleerdes en die ouderlinge, hulle het saamgespot, ander het hy verlos, kan hy homself nie verlos nie, as hy dan nou die koning van Israel is, laat hom nou van die kruis afkom, en ons sal in hom glo, vers 43, want hy het gesê, ek is die seun van God, op dieselfde manier het die rowers wat saam met hom gekruisig is, hom ook beledig. Nou hierdie tweede foto, is nou die typiese groepfoto, wide angle lens wat gebruik is, so ons sien 'n klomp mense in hierdie foto, hier is 2 rowers wat saam met hom hang, hier is verbygangers, reisigers wat deur Jerusalem travel, hierdie is 'n hoofpad waarop hy gekruisig word, almal spot en kyk na hom, maar dis nie waar dit spot nie, dis nie net hierdie ongelowiges, hierdie sondaars nie, hier is 'n klomp kerkmense, godsdienstige mense, dis kerkleiers, ouderlinge, skrifkenners, ongelukkig was hulle maar bietjie skynheilig gewees, hulle was, dink vir 'n oomblik daaraan, naby genoeg om aan die kruis te raak, maar hulle het nie toegelaat dat die kruis hulle raak nie. Naby genoeg to touch the cross, but not allowing the cross to touch them. Of jy jouself sien as 'n sondaar en of jy jouself sien as 'n kerkmens, ek hoop van harte dat jy nie jouself in hierdie foto sien nie. En as jy jouself wel in hierdie foto sien, dat jy vandag nog moeite doen om by die kruis uit te kom, om by Jesus uit te kom. Hierdie klomp dwaase mense is mense wat speelietjies speel by die kruis. Hulle probeer kompeteer om gesien te word. In vandag se tyd sou ons hulle gesien het, hoe hulle met die kamera staan, met die selfone staan om net iewers te wys, ek was by hierdie spektakel gewees. Ek was by toe Jesus gekruisig is. En soos mense foto's neem met 'n Eiffeltoring of 'n Statue of Liberty in die agtergrond, sou ons dalk foto's geneem het met 3 kruise wat op 'n heuwel staan. Maar daar het niks in hulle harte gebeur nie. Hierdie 2 kriminele, en ons gaan nou terugkom by die tweede een, maar hierdie 2 kriminele, is eintlik verteenwoordigend van die mensdom vandag, want die een se foto is hierdie krimineel wat hardkoppig vashou en spot en smaad en niks gebeur in sy hart nie, waar die ander een gebeur iets in sy hart wanneer hy by die kruis van Jesus uitkom en met hierdie wonderlike man te doen kry, vol van liefde. Hier is die 3de selfie, iemand wie sy lewe radikaal deur die kruis verander is. Matteus 27, en van die 6de ure was daar duisternis oor die hele aarde tot die 9de uur toe. En omtrent die 9de uur het Jesus met 'n groot stem uitgeroep en gesê, Eli, Eli, lama sabachthani, dit is my God, waarom het u my verlaat? Vers 50, daarop het Jesus weer met 'n groot stem uitgeroep, en hy die gees gegee, en kyk die voorhangsel van die tempel het in 2 geskeer, van bo tot onder, die aarde het gebewe, rotse het geskeer,
En toe die hoofman oor 100 en die wat saam met hom Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat daar gebeur het, het hulle baie bevrees geword en gesê, waarlik, hy was die seun van God. My getuienis is, dat ek sien myself in hierdie foto. En ek hoop jy sien jouself daar. En as jy nie daar is nie, hoop ek jy gaan vandag moeite doen om in hierdie foto te kom. Ek hoop jy kry jouself daar. Die eerste twee foto's was van mense wat in kontak kom met die kruis. Hulle is in daai foto. Hulle word gekonfronteer met die betekenis van die kruis. Maar daar gebeur niks in hulle lewens nie. Daar vind geen lewensverandering plaas nie. In die foto is daar mense wat toelaat dat die belewenis van die kruis hulle lewe kom transformeer. Hier is 'n krimineel. Hy's 'n moordenaar. Hy lê aan 'n kruis. Hy verdien die hel. Maar hy kies Jesus. En dit maak dat Jesus sê, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Hier's 'n ander man, 'n weermagsoldaat, 'n weermagoffisier. Hy verdien die hel. Hy verdien die dood, want hy's aandadig aan die moord van Jesus Christus. Maar wanneer hy uitroep, ja, hy is waarlik die seun van God, dan vind hy die ewige lewe. Hulle sien hier die vernederde, gemartelde man wat aan 'n kruis hang, wat tot en met die oomblik wat hy sy laaste asem uitblaas, steeds liefdevol bly, steeds vergewe, steeds demonstreer hoe hartvol liefde lyk, mense vryspreek. Ek verstaan partykeer nie, hoekom sukkel mense so amper onverklaarbaar om hierdie amazing grace te aanvaar. Wat is dit wat in jou pad staan? Wat is dit wat jou keer om dit net te vat, die feit dat God jou so lief gehad het, dat hy sy seun aarde toe stuur, om in jou plek te sterf? Wat gaan dit vat om jou op 'n plek te kry, dat jy oor jou vrese en jou bekommernisse kom, en jou vooropgestelde idees, en hierdie Jesus kans gee, om jou lewe vir altyd te verander? Moet nie toelaat, dat trots of vrees in jou pad staan nie. Hy het jou sonde op hom geneem. Hy het in jou plek 'n wrede dood gesterf. Hy het al die skuld teen jou reeds betaal, maar jy moet kies of jy deel van hierdie groep foto wil wees. Hierdie manne en vroue wêreldwyd wat sê, Jesus is my verlosser en saligmaker. Hy het dit vir my gedoen. Die kruis het my lewe kom verander. Jy moet kies om in hierdie foto te wees. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir die kruis van Jesus Christus. Dankie dat dit die plek was waar my verlosser my sonde op hom geneem het. Hy wat nie foute gehad het nie, hy wat nooit gesondig het nie, het my sonde en die sonde van die mensdom op homself geneem, sodat ons vry kan wees. Ek bid vir elkeen wat na hierdie opname kyk of luister, dat hulle vandag nog sal luister na die stem van die Heilige Gees, en kies om toe te laat dat die kruis gebeure vir altyd hulle lewe verander. Ek bid vir mense om nou te kies om hulle rug te draai op sonde en sondige gewoontes, dit voor Jesus te bely en Jesus Christus aan te neem as koning van hulle lewe, maar ook as hulle verlosser en hulle saligmaker. Dankie vir die liefde, dankie vir die genade. Thank you for your saving grace. Ek seën elkeen wat hierna kyk en luister, in Jesus se naam. Amen.